Op soek na identiteit. Met hierdie oorseese reis van ons met die toergroep wat ons begelei het, het ek net weer besef om uit jou land te gaan is eenvoudig. Jy het net 'n paspoort nodig. Maar om in die meeste ander lande in te kom, het jy twee dokumente nodig: jou paspoort as ook jou visum. Paspoort sê, wie is jy? Visum sê, jy het toegang. Nou vandag op 'n ander manier het ek ervaar hoe om dit te voel as jy buite staan. Ek het 'n wagwoord verander op een van my aanlyn rekeninge terwyl ons op die skeepvaart was. En in 'n poging om dit te onthou, het ek ergens iets verkeerd oorgetik. En nou herken die stelsel my eenvoudig nie. Ek het vanmiddag al omtrent gesukkel. Want hoe verduidelik 'n mens vir 'n rekenaar of 'n kunsmatige intelligensie, ek weet wie ek is, maar die stelsel wil my nie herken of toegang gee nie? Ek weet dis vir veiligheid, maar dis uiters uiters frustrerend. Ek is 'n vreemdeling vir my eie goed, het nie toegang tot my eie goed nie. En tog is dit die spanning waarin baie mense leef. Hulle weet wie hulle is, hulle weet hulle bedoelings is eerbaar, maar dit voel asof die wêreld hulle self en hulle self ook nie eens meer herken nie. Erikson redeneer dat 'n gesonde identiteit juis gevorm word wanneer 'n mens se gevoel van wie jy is bly bestaan regdeur verandering, verwerping en onsekerheid heen. Vir die gelowige lê die antwoord gelukkig nie in 'n nuwe wagwoord nie, maar in 'n nuwe naam. In Openbaring 2 vers 17 lees ons: "Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborgde manna gee. En daarby sal ek vir hom 'n wit steentjie gee met 'n nuwe naam daarop gegraveer, wat niemand anders ken nie, net hy wat dit kry." So die goeie nuus is, ons hoef nie te wag tot eendag wanneer ons daardie naam gaan sien en ontdek nie. God het intussen al reeds vir ons 'n nuwe naam of name gegee. Hy noem jou byvoorbeeld sy kind. Johannes 1 vers 12 lees ons dit. Hy noem jou sy geliefde. Jesaja 43 vers 1. Hy noem jou 'n nuwe mens. 2 Korintiërs 5 vers 17. So leef gebaseer op wat God van jou sê, en nie wat 'n stelsel of 'n moeilike dag vir jou wil sê nie. Dis eintlik jou nuwe wagwoord, want dis jou identiteit. Leef geïnspireerd.